Die boere wat voor ogen dier is, saam met hulle vrouwens, die boer nooit alleenig nie, staan net asseblief. Dis een paar van julle wat hier is. Ja, praise God. Ons roep die Here aan vandag. Eindelijk was daar so ruk terug een profetiese woord wat die Here vir my gegee het, maar die persoon het nie eers geweet waar ek vandaan kom nie, en toe op die einde van die profetiese woord toe, sy ervaar die boere, en toe was dit net vir my great, toe sê ek vir ons, en sy nou eindelijk, ek kom van een boerdery gemeenskap af, en toe sy net ervaar, die Here wil net, wil die boere net seën, en ek wil vanoggend saam met julle staan, saam met die wat deel is van die gemeente, wat nie hier is vanoggend nie, wat ons die Here vertrou vir hierdie seisoen. Ons staan in die begin, hy het vir my gesê, hulle gaan nou binnenkort begin oes in die koring, en prys die Here vir hulle koring oes, maar dat ons saam staan voor die Here. En Vader, ek vanoggend kom daai woord na my toe, elke goeie gif en elke goeie gawe kom van U af. Die reën kom van U af. En vanoggend, Vader, ons is U ewig dankbaar vir die afgelope 2 jaar wat ons U seën ervaar het. Maar Vader, vir ons kom staan voor U vandag, saam met elkeen van ons boere wat hier is, en selfs die wat in ander gemeentes is, ons vir ons omgewing, Vader. En ons kom in die naam van Jesus, ontvang ons U genade en U goedheid oor ons in hierdie tyd. En ons dank U, Here, vir die reën, vir die as ek sê oorvloedige reën, bedoel ek nie, Vader, oorstromings nie, maar U weet wat ek bedoel is, voldoende reën om te kan doen wat moet gedoen word, op die reën op die regte tyd, tot aan die einde. En Vader, ek wil elke boer seën, daar waar hulle is, die wat ook nie vanoggend hier is nie, ons wil hulle seën met wysheid, ons wil U seën oor hulle uitspreek, met die implemente en die mense wat gaan werk in ons. Dank U net, Here, dat U seën op hulle rus, en dat U hulle beskerm en bewaar van onheil. En Here, ons dank U net. Here, en ek dank U dat U engele aangaande hulle bevel het, om hulle te ondersteun en te help in hierdie tyd. Ons dank U daarvoor, in die naam van Jesus. En almal sê, Amen. Dank U julle. Nou kan ek jeug maar uitgaan asseblief. Wie van julle kan dit onthou? Wie van julle het voeltjies gevang? Sies. Ek het geweet, die meeste van ons weet wat het is, as daar van julle is wat nie weet nie. Ek onthou nog, ek het die prentjie in my kop, toe ons aan Danielstraat geblei het. Ons het 'n groot deel daar achter gehad, daar is vandag nou woonstelle op. En ons het daar, onthou ek, het ons die rim van die fiets se wiel gevat, met oogiesdraad oorgetrek, en om so, en ek het saam met die kinders, het ons om daar opgestel, en dan lê ons en wacht vir die voeltjies, en pik, pik, pik hulle die saaikies, en dan vang ons hulle. Is ek reg? Ja. Maar nou ja. So vanoggend wil ek met julle een bietjie deel, uit die woord van die Here. En
Nou, daar is verschillende manieren hoe je dit kan interpreteren. Maar die eerste keer toen ik daarmee te doen gekregen was met een man met die naam van Bob Mumford. Bob Mumford het gepraat van hierdie stokkie. En hy het hierdie stokkie genoem die Scandalon. Die Scandalon. En hy het gepraat oor die beginsel. So vanoggend gaan ek met julle praat oor die woordjie Scandalon. En ek gaan sommer vir julle hierdie boek wys. Daar is baie van julle wat hierdie boek al gelees het. As jy hom nog nie gelees het nie, dan wil ek regtig vir julle vra om hom in die hande te kry. Ek dink wat is die Afrikaanse woord? Dis nie die aas, iets van die aas van Satan of die lokval van Satan. Ek weet nie wat is die Afrikaanse deel daarvan nie. Maar hy is in Afrikaans vertaal, vir diegene wat bietjie met die Brits sukkel. Maar dit is 'n boek wat ek vir elkeen sal aanbeveel. Ek het in die afgelope tyd 'n paar keer met julle gepraat oor verskillende boeke. Ek dink hierdie is ook 'n boek wat, as jy nie om het nie, om op jou, om vir jou in die hande te kry. John Bevere. Bevere is B-E-V-E-R-E. John Bevere, B-E-V-E-R-E. Die woordjie Scandalon is een woordjie in die Grieks. Dis die woord wat gebruik word en die vertaling van daardie woord is aanstoot. Aanstoot, offense. En ek wil vandag vir u sê dat dit is een van die kankers in die liggaam van Christus, dwars oor die wêreld. Die hele kwestie van aanstoot. Nou, al wat ek vir julle vandag kan sê is, ek het in die verlede hieroor gepraat en ek gaan weer daaroor praat. Omdat dit vir my so 'n belangrike onderwerp is, wat vir my en vir jou belangrik is om te verstaan. Want elke dag van ons lewens, hoor vir my, wanneer jy met mense te doen kry, die enigste manier wat jy nie hierdie probleem gaan hê nie, is jy daar ergens in die woestyn is, op jou eie, waar daar niemand naby jou is nie, dan is die gevaar van aanstoot redelik min. Maar waar jy mense kry, kry jy aanstoot. En dis een van die, soos ek sê, een van die kroniese siektes in die liggaam van Christus. En ek en jy het nodig om vanoggend Here te vra om sy lig op my hart te skyn. Ek is met julle baie eerlik. Ek het voor die Here gekom en daar's dinge wat ek moes bely en regmaak voor die Here. Van aanstoot wat ek geneem het. So ek is nie, en ek, my hart is dat die Here sy lig op my hart skyn. Ek het geen behoefte nie. Toe my vrou hoor, ek gaan daaroor praat, toe sê sy, wie jy met my praat, of, toe sê ek, dit is wat die Here met my praat, dit is wat die Here vir my sê. So ek en die Here is besig, as jy wil inval hier so by, is jy welkom. So, Vader, ek dank u net, en julle kan net saam my stem dan op die einde. Ek dank u, Vader, dat ek my hart voor u kan oopmaak vir oggend. Heer, u woord is baie duidelik, dat u het die vermoë om, u woord is, het die vermoë om in te gaan in die diepste areas van ons lewens in, en ons gedagtes en oorlegginge van ons hart te beoordeel. En daarom bid ek vanoggend, Vader, en ek maak my hart oop en ek sê, skyn die lig op my lewe, Here. Skyn die lig in my hart, openbaar in my, dit wat weggesteek is, want baie van ons weet dit nie eers en sien dit nie eers nie. En my gebed is, Vader, vanoggend, dat u
in ons harte sal skyn. En die waarheid, en dat ons die waarheid sal ken en die waarheid ons sal vrymaak. Ons bid het Vader in die naam van Jesus en allemaal sê, Amen, so sal het wees. Ek wil vir julle begin deur te lees, Lukas 7, 17 vers 1. En hy het vir sy disippels gesê, dit is onvermydelik dat die struikelblokke kom, maar hom wee hom deur wie hulle kom. Struikelblokke is eintlik, ek dink die is die amplified op. Ek gaan dit net vir julle lees, daar sê. Okay. Hy sê dit so, hy sê, and Jesus said to his disciples, temptations. Dis die woordkie skandalon. Snares, traps, set to entice to sin. Ek hou hiervan. Wat jou in sonde in, dit lok jou in sonde. Dis wat entice beteken. Dis soos een lokval wat jy in beland. Hy sê, temptation, snares, traps set to entice to sin, are sure to come, but woe to him, by or through whom they may come. So wat ek in die eerste plek wil doen is, ek wil so deur 'n paar skrifte gaan, en vir julle wys, dis iets wat die woord baie duidelik sê. Hy sê in Matteus, hoofstuk 24, Matteus 24 vers 10. Matteus 24 vers 10, hy sê daar, en dan sal baie tot struikel gebring word, en mekaar verraai, en mekaar haat. Die amplified, so dit daar op die bord sal wees, praat hy van offense. Hy sê, 24 vers 10, I say, and then many will be offended and repelled and will begin to distrust and desert him who they ought to trust and obey and will stumble and fall away and betray one another and pursue one another with hatred. Die ander een is Matteus hoofstuk 11 vers 6. Nou wat baie interessant is, is dat in die context van Matteus 11, Dis die context waarvan Johannes die Doper sy disciples na Jesus toegekom het. Dis die hele story, Johannes die Doper stuur twee disciples na Jesus toe. En Johannes het in die gevangenis gehoor van die werke van Christus en twee van sy disciples gestuur en so aan. En vir hom sê, is u die een wat sou kom? Of moet ons een ander een verwag, en Jesus het geantwoord en vir hulle gesê, gaan vertel aan Johannes wat julle hoor en sien, en dan sê in vers 6, en is eindelijk iets wat hy uitspreek vir die disciples van Johannes die Doper, maar dit geld vir Johannes die Doper ook, en salig, geseend is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. Geseend is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. 1 Petrus 2 vers 7, ek gaan nie so intoe gaan nie, die Afrikaanse ou vertaling vertaal om het, hy praat van 'n steen, hy sê, hy praat van Jesus wat 'n struikelblok geword het vir die Jode, en dan sê hy, hy praat van 'n steen des aanstoots. En dis een rots van struikeling. Dis wat dit op neerkom. En dan, specifiek in 2 Timoteus 2, en hier is vir my een waarskuwing van Paulus. 2 Timoteus 2, excuse, ek wil net daar kom. Vers 24 tot, ja, oké, ek wil net seker maak het ek daar. Hy praat nou, hy sê, en dan vers 25 sê hy, vers 24, en die diensknegt van die Here moet nie twis nie, maar vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig
en een wat kwaad kan verdra. Dis nogal 'n uitdaging om kwaad te kan verdra. Dis nogal 'n bietjie moeilik. Hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys. Of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie. En hulle weer nugter kan word, vry van die struik van die duivel, nadat hulle deur hom gevang was, om sy wil te doen. So, eindelijk, ek kan nog na skrifte toe gaan, maar ek dink dit is genoeg. Dis met ander woorde, dis iets wat ons in die woord kry. En Jesus het op sigself 'n paar keer daaroor gepraat, oor die hele beginsel van aanstoot. En julle kan vir julleself nou dink, en ek wil dit as 'n basis gebruik ook. Jesus het na hierdie wêreld toe gekom. Hy is beloof in die Ou Testament as die Messias wat sou kom. Hy was die Messias. En toe kom die Messias. Maar die verwagting wat die godsdienstige Jode, die Fariseërs en die Sadduseërs en daai ons gehad het, Jesus, die verwagting wat hulle gehad het, het Jesus nie daarin gepas nie. Met ander woorde, hulle na Jesus gekyk en kon nie hom herken nie as die Messias nie. En hier is my 'n belangrike ding. Dis hoekom hulle hom weerstaan het, dis hoekom hulle hom wou doodmaak. Want die hele tyd het hy hulle gechallenge, hulle godsdienstige, ek wil amper sê ingesteldheid en hulle idees, het hy die hele tyd gechallenge met sy optrede, deur dit wat hy gesê het. En nou wil ek vir julle net mooi sê, as jy nou deur die evangelies gaan lees, dan is dit baie interessant, dat Jesus nie omgegee het. Wacht, jy sal hierdie mense aanstoot, Jesus, jy kan nie dit sê nie. Daar is 'n geleentheid, wat jy kan lees, in Johannes hoofstuk 6. Dis hier so by vers 60 rond. Kan jy gaan lees, waar daar staan, Jesus het vir hulle gesê, as jy nie my vlees eet en my bloed drink nie, het jy nie lewe in jouself nie. Nou dink vir jouself, hier is 'n kontroversiële figuur, en hier kom hy, en hy sê, as jy nie my vlees eet en my bloed drink nie, het jy geen lewe in jouself nie. Hoor jy sê, julle ouens moet my net help, asseblief. Het jy geen lewe in jouself nie. Met ander woorde, hy het hulle geoffend, want die woord sê, daar is van hulle, wat hom nie meer gevolg het nie. En die disciples, hy het vir hulle gesê, hoor jy so, as julle ook geoffend is, is julle welkom, julle kan ook gaan. Met ander woorde, Jesus het nie, hy was nie bang om mense te offend nie. Ek dink nie hy het noodwendig daarop uitgegaan om dit te doen nie, maar hy het die waarheid verkondig. En dis waarom ons iets moet verstaan, en een van die dinge van offense, van aanstoot, ons sal nou daarby kom, want ek wil eers 'n paar Bybelse voorbeelde gebruik, en dan wil ek dit na ons toe bring. Een van die dinge waaroor aanstoot gaan, is die verwagting wat jy het van mense. En jy het 'n verwagting, dat iemand op 'n sekere manier moet optree, en as daai persoon nie daar volgens optree nie, of dit doen wat jou verwagting is nie, is dit baie maklik om aanstoot te neem. En julle sien die hele ding van aanstoot, wat ek eintlik, hoekom ek dit vir julle geillustreer het, hulle sien, aanstoot, as jy aanstoot in jou lewe het, is jy in die trap van Satan. Dan is jy soos wat die voeltjies onder die boks. En die ergste van alles is, jy weet dit nie eers nie. En dit beïnvloed jou verhouding met die Here in die eerste plek, maar dit beïnvloed jou verhouding met mense ook.
Dis baie maklik vir 'n man om aanstoot te kry van, en aanstoot op te tel as gevolg van sy vrou se optrede en vice versa. Ouers teenoor kinders, kinders teenoor ouers. Vriende teenoor mekaar. Omrede die verwagting wat jy gehad het wat daar was van hierdie persoon om op te tree op 'n sekere manier het nie gerealiseer nie. Nou kom ek lees vir julle 'n paar simptome. Wat ek gegaan het is ek het net 'n klomp goed by mekaar gesit en dis eintlik 'n baie dis eintlik 'n onderwerp wat baie wyd is, maar van die simptome wat na vore kom. As jy is iemand jou seer gemaak het. As iemand jou seer gemaak het. Soos ons sê partykeer gekwets het. Hy het net iets, hy of sy het iets gesê in jou. En dit was nie lekker nie. En hierdie pyn sit hier. Woede. Outrage. Ek weet nie wat sy Afrikaanse woord daarvan nie. Ek dink is 'n graad hoër as woede. Hæ? Uitbarsting. Jealousy, jaloersheid. Resentment. Mense wat met resentment vir hulle hele lewens rondloop. Ek weet nie ek die Afrikaans is gekrenktheid. Oneenigheid. Dis die maklikste manier vir oneenigheid. Is om aanstoot op te tel. Bitterheid. Haat. Naaiwer. Ek wil amper sê, gebeur maklik. Jy het 'n verwagting gehad om 'n sekere promosie of 'n daar was 'n geleentheid vir wat noem jy dit, promosie? In bevordering, excuse, dankie. Bevordering. As 'n geleentheid vir bevordering gewees, en volgens jou is jy die aangewese persoon, en iemand anderster, en die ergste van alles is, jy weet so 'n bietjie meer van hierdie persoon af, wat agter die skerms ook aan die gang is. En daar word bevordering jou plek. Iemand wat ek wil amper sê, waar 'n mens een van die duidelikste voorbeelde wat in die Ou Testament wat jy kry is Josef. Mens kan eintlik deur die hele proses gaan, maar ek wil dit nie doen nie. Sy broers, hy het die drome gekry, ons ken die hele storie, en hy het eintlik sy broers geaffronteer. Ek sê, hoorie so, ek wil vir julle sê, ek het die droom gehad en julle gaan voor my buig. Dit was nie soos musiek op hulle ore nie. Dink net daaraan, hulle was so geaffronteer deur wat hy gedoen het, dat hulle bereid was om hom dood te maak. Dis erg. As jy nou kwaad is vir jou boetie, of jou sissie, of wat ook al. Dink hoe erg moet dit wees as jy dit oor so iemand wens, of wat ook al. Josef kon maklik aanstoot geneem het. Maar die Here het in Josef se lewe gewerk. Wat nou werklik gebeur het nou, wat eintlik kwaai is hy het, ek wou amper sê, hy het oor die eerste hekkie gekom en hy het dit so bietjie agter hom gesit. Hy is nou as slaaf in Potifar se diens. In die volgende oomblik kom die Satan en gebruik sy vrou om te verlei en nou Josef is nie bereid om daarvoor te val nie. En dit beland hom in die tronk. Easy om aanstoot te neem. Maar hy het in die tronk gekom en normaalweg geopereer. Dis baie interessant as jy daarna gaan kyk.
En op die einde van die dag, toen sy broers uiteindelijk by hom kom en hy sien waaroor het gaan, toe het hy nie, hy het teen hulle gehou nie. Hy het hulle 'n bietjie 'n moeilike tyd gegee, maar op die einde het hy vir hulle gesê, luister, wow, die Heer het my vooruit gestuur. Hy het hierdie sien dinge sien kom, en ek is vooruit gestuur, en dis hoekom ek hier is. En hy het hulle vrygespreek, en hulle kon aangaan. David, iemand ander, as jy iemand sy lewe wil sien, wat gebeur het, Saul, David het gegaan, en Goliath verslaan. Toe sing hulle, Saul verslaan sy duisende, maar David verslaan sy tienduisende. Hy het aanstoot geneem. En dit, ek wil amper sê, en as gevolg daarvan sien julle die hele proces in Saul se lewe. En hy het vir David 'n baie moeilike tyd gegee. Maar op die einde van die dag, David het daardeur gekom. En hy kon iets daaromtrent doen deur Saul dood te maak, maar hy het nie. En ek het vir julle klaar vertel van Jesus. Hoe dat Jesus, man, ek wil vir jou sê, hy het die fariseers die tyd van hulle lewe gegee. Hulle was agter hom aan. So, met ander woorde, dit is van die voorbeelde in die Bybel. En as ons nou kom by onsself, waar ons vandag is, waar jy en ek vandag hier is. Ongelukkig is die kerk een van die alhoewel ek moet vir julle sê, in die wêreld gebeur dit daagliks. Daagliks. So ek dink dit gebeur nog meer in 'n sekere sin daar, maar in die kerk gebeur dit. En ek gaan eerlik met julle wees. Julle sien, so ek wil onmiddellik net ietsie sê. In my eie lewe, toe ek geswat het, met my swaar Tersius, Linus se broer, vir my die eerste keer in Februarie 1973 na Hatfield Baptist Church toegevat. En dit was vir my so lekker, dat ek nooit teruggegaan het nie. Ek was besig om NG predikant te swat. Maak ek nooit weer. As ek kerk toe gegaan het, dan het ek gegaan, ek onthou, ek en Tersius het een keer gegaan, en het was nagmaal Sondag gewees, en ons was daar gewees, en ons by universiteitsoord, en ek het, julle moet my hart hoor, ek het nie 'n probleem met universiteitsoord, of wat ek al nie. En ons het, 11:00 het Hatfield se diens begin, en hierdie diens het so 'n bietjie langer aangehou, toe ons uit, want ons wou nie die diens mis nie, by Hatfield nie. So ek het, as jy dit dan so wil neem, van een gemeente na ander gemeente toe gegaan. So daar is sulke geleenthede, daar is sulke omstandighede, dat die Here iemand kan lei. En dit het in die verlede gebeur. En as iemand na ander gemeente toe gaan, voel, dis tyd of dis die Here lê dit op hulle hart om dit te doen, dan gaan ek nie enige iets sê of doen nie. My hart is altyd om so 'n persoon te sê, ek seën jou in die naam van Jesus, ons seën jou, en gaan net daar waar jy gaan en wees vrugbaar. Gaan dien die Here. Dis my hart. So, as ek hier oor praat, moenie begin wonder, is ek nou besig om met iemand te praat. Ek praat met niemand nie. Ek het niemand in gedagte wat ek nou van oor praat nie. Maar, wat kan gebeur? En ek wil vandag vir julle sê, dis 'n realiteit. Alhoewel almal van julle dink ek is Engel Gabriël se broer, vra my vrou en my kinders, ek is nie. Hulle kan vir jou 'n paar flaws vertel wat julle nie van weet nie. Ek praat nou nie van morele goed nie. OK? En soos mense wat naby my is agtergekom het, ek kan lekker foute maak. Ek kan, soos my vrou sê, met my linkervoet in 'n ding in beweeg. Met ander woorde, ek
wat noem je dat, emotioneel reageer. En dit is nie reg nie. En in die proces mense te nakom. Verstaan so, ek verstaan dit. Maar jylle sien wat gebeur. Dit kan een leier wees, dit kan een mede lidmaat wees. Die kerk, in die kerk, ek het al baie keer gehoor van mense wat te nagekom is. En hier is dalk mense wat van hierdie gemeente af na ander gemeentes toe is, wat te nagekom is. As ek daarvan weet, sal ek graag dit wil weet en dit gaan regstel, as daar een is, iemand is wat ons te nagekom het. Maar jy sien, die probleem is, dit help nie om moet aanstoot na volgende plek toe te gaan nie. Want weet jy wat gaan gebeur? Dit kan die meest glorieste, wonderlikste, what have you wees, gemeente wees. Maar nou wil ek vandag vir jou sê, as daar aanstoot in jou hart is, gaan jy ergens een rede kry om aanstoot op te tel. Hoor vir my. En weet jy wat gebeur dan? Dan ga jy na die volgende toe. Ja, hierdie ou doe net wat die eerste een gedoen het. In plek daarvan dat jy net gaan en sê, oké, okay, Here, skyn die lig op my hart, wys vir my, waar het ek aanstoot geneem, en maak dit reg. Jare gelede, was daar iemand gewees wat deel geword het van die gemeente, maar toe hoor ek, daar het iets gebeur in die vorige gemeente, waar hierdie mense seer gekry het. En ek het na hom toe gaan en vir hom sê, my broer, jy het nodig om dit wat daar gebeur het, reg te gaan maak. Te gaan vergewe en reg te maak. En weet jy wat? Hy het dit gedoen. Hy het gegaan en teruggegaan. Hulle sê, hulle het 'n gesegde. Jy sien in hierdie boek, noem dit ook. Hy sê, the way you leave is the way you enter. Want jy vat die goed saam met jou. Jy sien, broers en sisters, hier, dit gaan nie oor, en dit is een kwestie van, dit is weer een beginsel van die splinter en die balk. En ek het al in die verlede daarover gepraat. Dit is vir allemaal van ons makkelijk om splinters in mekaarse oor te sien. En ek het in die verlede gesê, dit word eindelijk rooi ligte aan te sit in jou leven. Rooi ligte vir jou te laat flikker. Te sê, die oomblik is jy splinter in iemand se oog sien. Te sê, oké, Here, sobie bus, waar is die balk? Wys my die balk, wys my die balk. Partykeer kan die waarheid van die woord aanstoot gee. Die keer kan iemand vir jou die waarheid sê, een broer kan na jou toe kom en sê vir hom, dit wat jy doen is nie reg nie. Hoor jy so, wie is jy om vir my dit te sê? Jy tel aanstoot op. En die probleem is met aanstoot, broers en sisters, jy brand onder die boks. Jy stagneer geestelik. Jou geestelike lewe kom tot stilstand. Jy kan nie groei nie. Hierdie John beweer, ek het dit lang terug, het hy vertel van die story, wat hy in een gemeente was, en toe het hy met ouwens van sy mede leraars in die gemeente, hulle was van die juniors gewees, sal ek maar sê, en hy het gehoor, maar hierdie ouwens met hom begepraat, en gesê, weet wat, ek kry nie meer enig iets uit die pastoorse preke uit. En toe nou begin hy nou oplet, en die uiteinde daarvan is, hy sê, wauw, ek begin het ook te ervaar. So met ander woord, hy gaan so en toe, en dan ervaar hy niks nie. Hy ervaar niks van die preek, jy weet van die preek, daar, dit voed hom nie, dit doe niks vir hom nie. En hy was een dag bezig om te bid, en die Here praat met hom. En die Here sê vir hom, jy het aanstoot opgetel, jy het iemand anderster sy aanstoot joune gemaakt. En die Heer het met hom gedeel,
met die John beweer. Hij het voor die Heere gekom en gerepent, soos hulle in Engels sê. Hy het hom bekeer, hy het gesê, Heere, vergewe my. Hy sê, die eerste sondag daarna, toe kom in die dienst, toe is het asof dit een nieuwe predikant is. Met, ja, hy preek soos nog nooit tevore nie. Want sy hart het verander. As iets wat ek wil sê, vandag, daar is nie veel meer wat ek gaan sê nie. Een van die ergste dinge is een victim attitude. Ek, man, allemaal is teen my. Jy gaan denk, ek maak een grap, ek maak nie grap nie. As dit is hoe jy voel, dan wil ek vir jou regtig vra, dan is dit een goeie geleentheid om bediend te word. Dis al wat ek wil sê. Julle sien, ons kan een slagoffer mentaliteit hê. Mens kan jouself partij keer lekker jammer kry. Ons gaan hier soon toe nie. Ek weet, ek het in die begin daar, was in my jong daar, in my hoërskool daar, het ek myself lekker jammer gekry. En toe een dag, ek weet nie, iets het net geklik. Het was nie die Here of enig iets nie, maar iets het in my verstand. Toe sê ek, dis nonsens hierdie. En ek het een streep getrek, ek het een keuse gemaak, een besluit geneem in my leven. Nou ja, ek is nie iemand wat sê, ek sal nooit myself bejammer nie. Daar is tye wat jy dit in elk geval nog gaan doen. Maar ek praat van een kroniese selfbejammering. Ek wil vandag vir u sê, it is a risk. Dis een waagstuk in hierdie lewe om mense lief te hê. Dis 'n waagstuk. Ek wil vandag vir julle sê, dis die eerlike waarheid. Dis 'n waagstuk gewees in 'n sekere sin die dag toe ek en Linus getroud is. Want ek het alles ingesit in hierdie ding. En ek het vertrou, die Here vertrou, en ek het my best gedoen, dat ons getrou kan bly. Maar is 'n waagstuk. Want partykeer gebeur daar dinge, en ek hoef nie daarop uit te brei nie. En hierdie verhouding, die waagstuk wat ek aangepak het, en ek is onskuldig, maar hierdie waagstuk wat iemand aangepak het, het nie gewerk nie, so jy kry seer. Daar is een waagstuk daarin om mense te vertrou, daar is een waagstuk daarin om mense lief te hê, want weet jy wat, die mense het die vermoë, selfs die mense wat by jou is, na by jou is, om jou te leer te stel, want allemaal van ons is onderhewe, ons is onderworpe aan hierdie gebrokenheid van hierdie wêreld, ons fisiese lichaam, ons doen nog steeds sonde. Maar ek kan nie ophou om te waag nie. Ek kan nie ophou om my vrou te vertrou en haar lief te hê nie, en alles te gee nie. En dieselfde met die gemeente ook. En partykeer is daar mense, die Heer het vir my jare terug in een profetiese woord in 1984 gesê, ja, daar gaan party mense wees wat een challenge gaan wees om lief te hê. Sê, maar ek het hulle vir jou gegee, so dat jy kan leer om lief te hê. Dit was nie een lekker een nie, die ouwens het achterna rondom my kom staan vir my gebid. Sê, maar, asjeblief. Maar het is so. Ek dink partykeer is vandag, is dit 'n uitdaging om party mense lief te hê. Ek praat nie van die gemeente nie. Anders is ek in diep moeilikheid. Maar jy kry net iemand wat, hy is net anders. Sy is net anders. Goeie oefening. Dit oefen daai liefde onvoorwaardelike spiere. Die laaste ding wat ek wil sê, mense gaan jou teleerstel. Ek sal my woord sê, moet nie op vlees vertrou nie.
mensen, in mij en in elk een van ons. Dit is niet een negatieve belijdenis nie, maar als gevolg van die feit dat ik nog niet volmaak is nie, heb ik die vermoeien om mensen te leer te stellen. Door wat ik zeg, door wat ik doe. Ons het die vermoeien om elkaar te leer te stellen. En daarom, broers en zusters, als jij ergens, als die geest van die Heere vandaag die licht geskyn het op jou, en als aanstoot in jou hart, en ek wil jou aanmoedig om die week te gaan, te sê, Heere, skyn die licht, hou aan om die licht te skyn. Want ik wil het recht stel. Want ik wil niet onder die box wees nie. Ek soek nie hierdie, ek soek nie daarvan om onder die box te wees nie. Is nie moeite werd nie. So kom ons bid saam. Vader, in die naam van Jezus kom ons vandaag en ons dank u vir die woord. Dat die woord baie duidelik is, Heere, dat die woord tot ons gekom het vandag. En my gebed is, Vader, dat die sin net sal voortgaan in ons levens, om hierdie beginsel in ons levens met ons te werken, met ons te praat. Ek gaan nie vir jou vra om jou hande op te steek nie, terwyl ons in gebed is nou. Ek gaan nie vir jou om jou hand op te steek nie. Ek gaan nie vir jou vra om te staan nie. Maar ek is oortuig daarvan dat die Heere vanoggend sy vinger op iets gedruk het by jou, in jou lewe. En as daar iemand is wat jou aanstoot gegee het, en jy dra aanstoot, het kan meer as een persoon wees. Dan wil ik jou uitnooi om saam met my te bid, sagies by jouself die volgende gebed te bid. Hemelse Vader, ek besef vandag dat ek aanstoot geneem het teenoor daardie en daardie en daardie persoon, of 'n persoon of meer as een persoon. Ek kan selfs die name noem of een noem en agterna deur al die name gaan en seker maak dat jy elkeen by die naam vergewe het. Here, ek vra jy om vandag my te vergewe. En vandag bekeer ek my. Ek draai weg. Keer terug na u toe. Vandag in die naam van Jezus klim ek onder die boks uit. En ek dank u Jezus dat ek nou kan vryspreek en vergewe. Ek dank u daarvoor, Vader. In Jezus naam. Amen. Soos ek sê, ek wil jou uitnooi om by jouself te gaan check. Hierdie was nou net, ek wil amper so my proses aan die gang te sit. Ok. Voordat ek afsluit, ek wil net vra, ek gaan nie vanoggend in die eerste plek bid nie, as daar so iemand is, gaan ek die gebed bid. Is hier enige iemand wat vir hier sit vanoggend? Wat as jy vandag te sterwe kom, jy nie die sekerheid het dat jy hemel toe sal gaan nie. Jy weet nie of jy kind van God is nie, jy het nie daai sekerheid nie. Is daar enige so iemand, dan wil ek net vir jou vra om vir my aanleiding te gee, deur net jou hand op te steek. Is daar so iemand? Steek net jou hand op. Ok, ek sien nie iemand hier so saam nie. Ok, ek gaan julle net seën. Ek weet nie of daar iets is wat jy op jou hart het, Tolly, of iemand het wat julle wil bedien nie. Weet, ons is 'n bietjie oor die tyd gegaan, maar
Enige iemand wat iemand iets het, wat jylle vir iemand woord het, of enig iets, is welkom. Dankie, pastoor. Toe ek vanmorgen in die bidkamer staan, ek het een tyd gelede, het ek geluister na een testimony van iemand wat een visioen gehad het oor hoe dit gaan wees as iemand in een verheerlikte lichaam is. En die persoon het getuig van, hy het gesien dat die persoon eet 'n vrug. Maar die kleed wat hy aangehad het, was 'n wit kleed gewees. En die vrug wat hy geëet het, het so gemors op hom, maar dit het sy kleed gevlek nie. En vanmorgen toe ek in die bidkamer was, toe wys die Here vir my so 'n vrug, wat hy besig is om te verdeel. En ek vraag vir wie is dit, en die Here sê, dis vir die gemeente. Ek sê, Here, maar wat beteken hierdie vrug? Want die vrug, dit is asof hy drip, maar hy vlek nie, hy loop nie, maar God verdeel dit vir die gemeente. Sê die Here vir my, dit is 'n vrug wat jy nie hier op aarde kan kry nie, dit is 'n hemelse vrug. En onder andere is dit Matteus 16 vers 19, aan julle gee ek die sleutels van die koninkryk van die hemele. God gee vir ons die hemele. Dit is wat hy vanmorgen vir ons sê. Is verby. Sien jy, die tyd wat verby is, het jy so ek wil nie sê drukgang nie, maar in baie nou gedeelte wat jy in beweeg het, en jy het gesukkel om maar deur te kom, en min mense weet van die tye wat jy baie keer uitgegaan het, en het so bietjie agter die deur gaan huil het, en teruggekom het. God sê vanmorgen vir jou, pastoor, as jy net vannacht kan kry, Psalm 56 vers 9, asseblief. Die Here wil vanmorgen vir jou sê, het elke traan van jou gesien, en ek het vir die Here skrif gevra om dit te bevestig. Psalm 56 vers 9. Jy het my omswervinge getel, hou my trane in die kruik, hulle is nie in die boek nie, jy het my omswervinge getel, hou my trane in die kruik, is hulle nie in die boek nie. Amen. Baie keer vraag jy, Here, ek wonder, ek wil ook van dit hê. Ek sien ander mense kry en ek soek ook. Ek sien vanmorgen die Here staan, soos het ons daai hundreds of thousands, daai goedjies op 'n koek gooi. Ek sien vanmorgen die Here staan so en hy maak so bokant jou kop. En dit wat val, is sulke goue vlokkies. Godse guns, wat op jou val, hy gaan vir jou gee wat jy vra. Dankie, pastoor. Dankie, Tolly. Hy enig iemand anderster? Gaan hier vandaan, met die seën van die Here. Die Here seën jou. En die Here behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn. Hy skyn sy aangesig skyn oor jou. En hy is jou genadig. Die Here se guns en genade is op jou. Die Here verhef sy aangesig oor jou. En hy gee vir jou vrede. Gaan na die vrede vandag in Jesus naam. Dankie almal.